Ons het nog nie amptelik ontmoet nie. Chris Dalman. Hy het duidelik geen respek vir ander mense se tyd nie. Dis my vrou, Marita. Maria, ek is gewoonlik so goed met name. Vooral as iemand 'n indruk gemaak het. Ek wonder sommer net oor Gita. Presies wie is sy? Tannie Marianne. Ek glo dit nie. Dis Alexa. Sy kom kuier. Jy's 'n vrou. Laas toe ek jou gesien het, het ek jou gebabysit. Vertel hulle, hoe gouer hoe beter. Lief my kwaad wees, sis. Ek is kwaad genoeg vir myself. Hey fam, het jy verlang? Jy moes gebel het. En die verrassing spoil, no way. Welkom in die familie. Onthou jy my nog? Kom het jy my nooit daarvan vertel nie? Dis iets wat ek liever wou vergeet. Gaan dit goed, mevrou Welmer? Ek wil nie elke dag herinner word aan wat destyds gebeur het nie. Onthou maar die Welmans. Ja. Hulle is terug.